Baie welkom by ons Pinksterfees nagmaalsdiens op hierdie Sondagoggend. Kom ons word vanoggend stil voor die Here met lied 526, die lied wat ons ook die afgelope week elke keer by ons Pinksterdienste gesing het. Waar daar liefde is en deernis, waar daar liefde is, daar is God. Die Heer. Kom ons sê die Afrikaans, dan die Latynse woorde en dan weer die Afrikaanse woorde sittende terwyl ons stil word voor die Here en daarna volg ons fotum uit Johannes 14 vers 16 en 16 vers 13. Ek sal die Vader vra, en hy sal julle 'n ander voorspraak stuur, om vir ewig by julle te wees, naamlik die Gees van die waarheid. Wanneer hy kom, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Amen. Genade en vrede vir julle, van God ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die werking van die Heilige Gees. Ons gaan die Here en in besonder die Heilige Gees op hierdie Pinksterfees Sondag loof met 2 liedere. Die eerste is lied 411, die 3 verse wat broer Arie Boom vir ons gaan sing. Arie, baie dankie dat jy vir ons voorgaan vanoggend. Jy sal sien die verwysing in vers 2 ook spesifiek na die Gees. Hy gee die Here Jesus gee die gawe van sy Gees, stuur hom om ons tot troos te wees. En net nadat Arie lied 411 gesing het, dan staan ons vir lied 453, wat ons almal saam sing aan die Vader, dank en ere, laat ons saam sy lof besing, vers 3, aan die Heilige Gees, ons danklied, hy wat ons leer glo en bid, hy kom lei ons in die waarheid, wil ons voluit besit. Dit is ook waaroor ons boodskap vanoggend gaan, vanoggend. Kom ons loof die Here saam. Oh,
verdiende Siel. Aan die Christus ons aanbidden, hy is de ware plan van God. Hy kom leer ons wat besliefde, dit is sy groot gebod. Hy is gestuur van die Vader, en so stuur hy ons vooruit. Kom ons loof hom, kom ons eer hom, vir onverdiende Siel. Aan die Heilige Gees ons dankie, hy wat ons weer glo en bid. Hy kom lei ons in die waarheid, in ons volheid besin. Hy laat eer ons die Vader, leer ons doen wat Jesus vraag. Kom ons loof hom, kom ons eer hom, vir onverdiende Siel. Ons gaan ons skuldbelijdenis en geloofsbelijdenis vanoggend aan die einde van die diens, terwyl ons by die nagmaalstafel is, gaan ons dit doen. Liewe broer en suster, liewe kinders, ons het op donderdag, die 13de Mei, donderdag, 'n week teruggedink aan Jesus se hemelvaart. En Jesus het voor sy hemelvaart aan sy disippels en ook aan ons beloof dat hy ons nie alleen sal laat nadat hy opgevaar het na die hemel nie. Ons teksvers by die hemelvaartsdiens was dan ook Johannes 15 vers 7. Tog sê ek vir julle die waarheid. Dit is tot julle voordeel dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die voorspraak, die Heilige Gees, nie na julle toe kom nie. Maar as ek gaan, sal ek hom na julle toe stuur. Die Heilige Gees is dan ook op die dag van die Pinksterfees uitgestort. Daarom kan ons nie anders as om ook vanoggend op hierdie Pinksterfees Sondag stil te staan by die Heilige Gees en by sy werking in ons lewens. Die Heilige Gees is waarskynlik die persoon van die drie eenheid waaroor daar die meeste vrae by baie van ons is. Miskien gee ons te min aandag aan die Heilige Gees in ons kerk en by ons eredienste. Voordat ons dan nou saam lees uit die woord van die Here, ons skrifgedeelte vanoggend Johannes 16 vers 5 tot 15, kom ons sing 'n pragtige lied, ook as gebed, en ek gaan daarna ook vir ons verder voor in gebed. Lied 442, wat ook 'n pragtige lied is oor die werking van die Heilige Gees. En terwyl ons sit, kom ons sing biddende hierdie twee verse. Gees van God, wat in my woon, breek die woord vir my. Gees van God, wat in my woon, kom en heilig my. Die twee verse biddende, en dan gaan ek ook vir ons verder voor in gebed. Kom en
Ja, Here Jesus, dankie dat U vir ons beloof het, dat U ons nie alleen los, nadat U opgevaar het na die hemel nie, maar dat U U Gees vir ons gee. Dankie o Gees van God, dat ons kan weet, as ons glo in die Here Jesus, dan ontvang ons U in ons lewens. En ons wil bid dat U net meer en meer in ons sal werk, en vir ons nader en nader aan U sal trek. Wil U op hierdie Pinksterfees Sondag opnuut vir ons laat besef, o Gees van God, hoe U in ons werk, en wat U vir ons beteken. Nie omdat ons dit verdien nie, maar in die naam van Jesus Christus. Amen. Johannes 16, vers 5 tot 15 is ons skrifgedeelte. Die opskrif, die werk van die Heilige Gees. Ek lees vanaf vers 5. Nou gaan ek na hom toe wat my gestuur het. Dis Jesus wat aan die woord is. Nou gaan ek na hom toe wat my gestuur het. En tog vra niemand van julle vir my, waar gaan U heen? Maar omdat ek dit vir julle sê, is julle harte vol droefheid. Tog sê ek vir julle die waarheid. Dit is tot julle voordeel dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die voorspraak, die Heilige Gees, nie na julle toe kom nie. Maar as ek gaan, sal ek hom na julle toe stuur. En wanneer hy kom, sal hy bewys dat die wêreld skuldig is aan sonde, en dat die reg aan my kant is, en dat die oordeel al gekom het. Die wêreld is skuldig aan sonde, want die wêreld glo nie in my nie. Die reg is aan my kant, want ek gaan na die Vader toe, en julle sal my nie meer sien. Die oordeel het al gekom, want die owerste van hierdie wêreld, die Satan, is klaar veroordeel. Ek het nog baie dinge om vir julle te sê, maar julle sal dit nie nou kan begryp nie. Wanneer hy kom, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Wat hy sal sê, sal nie van homself kom nie. Hy sal net sê wat hy hoor, en hy sal die dinge wat gaan kom aan julle verkondig. Hy sal my verheerlik, want wat hy van my ontvang, sal hy aan julle verkondig. Alles wat aan die Vader behoort ook aan my. Daarom dat ek gesê het, dat hy van my ontvang, sal hy aan julle verkondig. Ons lees tot sover, ek herhaal vers 13. Wanneer hy kom, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Jesus het gesê, dit is tot ons voordeel dat hy weggaan, en dat die Heilige Gees na ons toe kom. Maar nou kan ons vanoggend vra, as die Heilige Gees dan vir ons so voordelig is, wie is hy? Hoe wil hy 'n verskil maak aan my en jou lewens? Ek dink ons kan begin deur te sê, dat ons kan weet, dat die Heilige Gees nie minder as die Here Jesus kan wees. En dit beteken, dat die Heilige Gees 'n persoon is, net soos wat die Vader en die Seun persone is. 'n goddelike persoon.
Ons lees dan ook hier in ons skrifgedeelte, dat Jesus van die Gees praat as hom en hy. Die Heilige Gees is dis nie maar net 'n invloed op 'n persoon, of 'n krag nie. Nee, hy is 'n persoon, iemand. Wat is die kenmerke van persoonlikheid? Kennis, gevoel en daad, wil. Iemand wat kan en voel en wil is 'n persoon. 'n Persoon hoef nie noodwendig hande en voete, oë en ore te hê. Dit is kenmerke wat van liggaamlikheid, dinge wat kenmerke is van liggaamlikheid en nie van persoonlikheid. Ons weet tog dat as ons sterwe, vergaan ons liggaamlikheid, maar ons behou ons persoonlikheid. Net so het die Heilige Gees nie 'n liggaam nie, want hy is Gees. Maar ons kan weet, hy is tog 'n persoon. Want Jesus en die hele Bybel praat van hom soos van iemand wat kan ken en voel en wil. Dit is baie belangrik dat ons dit sal verstaan. Want as ons die Heilige Gees nie ken en eer as 'n persoon, gee ons nie aan hom die eer wat hom toekom nie. Die Heilige Gees is net soveel 'n persoon soos die Vader en die Seun. En daarom moet ons die Heilige Gees eer, net soos ons die Vader en die Seun eer. Is ons nie baie keer geneig om die Heilige Gees af te skeep in ons geestelike lewens nie? As ons aan hom dink en as ons hom ken as iemand, dan sal ons hom soveel makliker eer en aanbid. Dit is belangrik dat ons die Heilige Gees as persoon sal ken, as ons wil begryp wat hy doen en hoe hy werk. As 'n mens net aan die Heilige Gees dink as 'n krag of 'n invloed, dan sal jy altyd vra, maar hoe kan ek meer van hierdie krag in my lewe kry? Maar as ek die Heilige Gees ken as 'n persoon, dan gaan ek vra en bid, hoe kan die Heilige Gees meer van my kry? En dis 'n baie belangrike verskil. Dit moet gaan daaroor hoe die Heilige Gees meer van my kan kry in my lewe. Efesiërs 5 vers 18 sluit mooi hierby aan as ons daar lees, laat die Gees julle vervul. Laat die Gees julle vervul. En nou is dit belangrik dat ons moet weet dat die oorspronklike Griekse manuskrip hier die tydsvorm gebruik wat daarop dui dat dit nie 'n eenmalige gebeurtenis is. Jy word nie net eenmaal met die Gees gevul en dan is dit verby nie. Nee. Ons moet onsself voortdurend onder beheer van die Gees plaas. Dit is 'n aaneenlopende proses in ons lewens. Die Heilige Gees moet al meer en meer van my kry. Dit is 'n lewensingesteldheid wat ek en jy
moet aankweek. Om gedurig bewus te wees van die Heilige Gees se teenwoordigheid en sy leiding in ons lewens. Die Heilige Gees moet bepaal hoe ek optree teenoor my vrou of my man, teenoor my kinders, my ouers, teenoor my vriende. Die Heilige Gees moet bepaal hoe ek optree in 'n konfliksituasie. Dit is die aaneenlopende proses van vervulling met die Heilige Gees. Ons het in Johannes 16 vers 13 gelees, wanneer hy kom, die Gees van die waarheid, sal hy julle, hoor mooi, sal hy julle in die hele waarheid lei. Is dit nie wonderlik? Die Heilige Gees wil vir my en jou in die hele volle waarheid lei. Ons het met ander woorde toegang tot die waarheid. Ons moet die Heilige Gees toelaat om ons te lei van dag tot dag. Ons moet sy leiding vir elke aspek van ons lewens soek. Ons het die voorreg gehad om die afgelope Pinkstertyd stil te staan by onderskeiding. Ons het gehoor dat ons as kinders van die Here moet streef daarna om te groei in onderskeiding. Dat ons kan weet wat is die Here se wil vir elke faset van my lewe. Die Heilige Gees wil vir my en jou help om dit te doen, om dit reg te kry. Ons moet by die Heilige Gees die hele waarheid soek. Ons moet by die Heilige Gees die wil van die Here vir ons lewens soek. Broer en suster, Jesus is dus heel ernstig as hy in vers 7 sê dat dit tot ons voordeel is dat hy weggaan, dat hy opvaar na die hemel. Dit is tot ons voordeel sodat die Heilige Gees na ons toe kan kom. Net 2 hoofstukke terug in Johannes sê Jesus, Johannes 14 vers 16, ek sal die Vader vra en hy sal julle 'n ander voorspraak stuur om vir ewig by julle te wees, naamlik die Gees van waarheid. Hoor mooi, Jesus wil maar weer hiermee vir ons beklemtoon dat die Heilige Gees nie veel anders is as hy nie. Hy noem die Heilige Gees hier 'n ander voorspraak. Jesus self was die eerste voorspraak. En die Heilige Gees sit sy werk as voorspraak voor. Nou weet ons dat die mense wat in Jesus se tyd geleef het, hulle kon hom wel sien, terwyl ons nie die Heilige Gees kan sien nie. Maar dit beteken nie dat die Heilige Gees verder van ons af is as wat Jesus van hulle af was in daardie tyd. Nee, ons kan weet die Heilige Gees is hier by ons. Ons kan dit weet deur die geloof. En ons kan selfs meer weet dat die Heilige Gees in ons woon, en dat hy al hoe meer en meer van ons wil hê. As ek opreg in die Here Jesus glo, dan kan ek verseker weet, hy het sy Gees ook vir my gegee.
Sy Gees woon in my. Sy Gees wil my lei in die waarheid van dag tot dag. En so word vervul wat die Here God beloof het deur die profeet Esegiel in Esegiel 36 vers 26 en 27. Luister 'n bietjie hierna. Ek sal julle 'n nuwe hart en 'n nuwe gees gee. Ek sal die kliphart uit julle liggaam uithaal en julle 'n hart van vleis gee. Ek sal my gees in julle gee. En ek sal maak dat julle volgens my voorskrifte leef en my bepalings gehoorsaam en nakom. Ek sal julle 'n nuwe hart en 'n nuwe gees gee. Ek sal my gees vir julle gee. Is dit nie ongelooflik? Dit klink amper asof die Here hier van 'n hartoortplanting praat. In die plek van 'n kliphart wil hy vir my en jou, vir elkeen van sy kinders, die Gees gee. En dan kry ons ook weer hier 'n duidelike bevestiging van hoekom die Here aan ons sy Gees gee. Sodat ons sy wil vir ons lewens kan weet. Sodat die Gees ons kan lei in die waarheid. Ek sluit af. Op hierdie Pinksterfees Sondag kan jy weet, die Heilige Gees wil 'n verskil maak in jou lewe. Hy wil jou in die waarheid lei. Hy wil jou help om te onderskei tussen wat reg en wat verkeerd is. Hy wil jou help om te weet wat is die Here se wil vir elke faset van jou lewe. Kom ons wy vandag opnuut ons lewens toe aan die Heilige Gees. Ons voorspraak. Kom ons bid dat ons meer en meer bewus mag wees van die Here en van die Heilige Gees se teenwoordigheid en leiding in ons lewens. Amen. Die Here Jesus het self die nagmaal ingestel. Daarvan getuig Paulus as hy sê, ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is, brood geneem, en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my liggaam, dit is vir julle, gebruik dit tot my gedagtenis. Net so het hy na die maaltyd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond wat deur my bloed beseël is. Gebruik dit elke keer as julle daar uitdrink tot my gedagtenis. Elke keer as julle van hierdie brood eet en uit die beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy weer kom. As verbondsmaaltyd het die nagmaal die volgende betekenis, en ek gaan dit net kortliks noem. In die eerste plek is die nagmaal 'n gedagtenismaaltyd wat ons wil laat terugdink aan dit wat die Here Jesus vir ons kom doen. In die tweede plek is dit 'n waarborg dat ons kan weet die Here het vir ons elkeen, ook vir my persoonlik,
aan 'n kruis gesterf. Sy liggaam is gebreek, sy bloed het gevloei vir ons elkeen. In die derde plek is die nagmaal 'n viering van ons gemeenskap met die lewende Here en ook met mekaar. In die vierde plek is dit 'n verkondiging van ons toekomsverwagting. Ons weet, die Here Jesus kom weer. In die vyfde plek is dit 'n vreugdefees. En in die sesde plek ook 'n fees van dankbaarheid. En dan lees ons hier in die formulier, die Heilige Gees verseker ons deur die tekens van brood en wyn van die heil wat ons in Christus deelagtig is. Die Heilige Gees wil ook vanoggend hier by die nagmaalstafel weer vir ons kom verseker wat Jesus vir ons gedoen het. Hy wil in ons werk as ons die tekens gebruik, sodat ons geloof in hom en in God drie-enig opnuut versterk sal word. Die nagmaal is dus 'n uitnodiging om ons aandeel aan die volle verlossing in Christus feestelik te vier en opnuut daarvan verseker te word. Dis 'n geleentheid om deur die tafelgemeenskap ons gemeenskap met die lewende Here en met mekaar te verdiep en so versterk te word in ons geloof. Om nou die volle seën van die nagmaal te kan ontvang, is dit nodig dat elkeen hom in die teenwoordigheid van die Here ondersoek voor hy van die brood eet en uit die beker drink, sodat hy nie 'n oordeel oor homself bring. Ons word verplig om opnuut na te dink oor al ons sondes. Daar is sondes waar ons met gedagtes, met woorde of met dade oortree het. Daar is ook sondes van versuim waar ons nagelaat het om die opdragte van die Here uit te voer. Laat ons hieroor opreg voor die Here verootmoedig. Laat ons dan vasglo dat ons oortredinge vergewe is op grond van die verdienste van ons Here Jesus Christus. Terwyl ons nou gaan aansit by die tafel, gaan ons nog 'n pragtige lied oor die werking van die Heilige Gees sing. Lied 434, vers 1, ons gaan dit sittende sing, vers 1 gaan Arie vir ons alleen sing. Dan vra ons by vers 2 dat al die dames en dogters saam met Arie sing. En in vers 3 sing ons dan almal saam lied 443 terwyl ons sit. En dit is dan ook vir ons 'n voorreg om vanoggend ons amptenare in die gemeente te nooi om hier voor by die tafel saam te kom sit. Ons skriba, Martina van der Berg, ons oralis, Hester Kriege, ons koster, Jurg Oosthuizen, en ook verteenwoordiger van ons klank en beeldspan daar by die rekenaar, De Wet Oosthuizen. En ek vra dat julle saam met my hier sal kom sit, as ons nou die lied saam sing.
ons nou gehoor het wat die nagmaal is, en waar ons nou aansit, hier by die tafel, wil ons geloof saam hardop bely. Kom ons staan, dan doen ons hardop saam ons belydenis, en dan kan jy ook bly staan vir die tafelgebed. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Barmhartige God en Hemelse Vader, ons dank U vir Jesus, wat met sy liggaam wat gekruisig en bloed wat vergiet is, ons tot die ewige lewe voed en versterk. Gee dat ons nie met ons harte aan die sigbare tekens van brood en wyn vaskleef nie, maar gee dat ons nou ons harte ophef na die hemel, waar Jesus Christus ons voorspraak aan U regterhand is. Gee dat deur die werking van U Heilige Gees ons geloof versterk word. Ja, Gees van God, dankie dat ons kan weet, U werk verseker in ons. Versterk opnuut nou ons geloof, as ons saam die tekens gebruik. Amen. Die brood wat ons breek, is die gemeenskap met die liggaam van ons Here Jesus Christus. Neem, eet, dink daaraan en glo dat sy liggaam gebreek is tot 'n volkome versoening vir ons sondes. Die beker van danksegging is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, drink, dink daaraan en glo dat sy kosbare bloed gegee is tot 'n volkome versoening vir al ons sondes.
Aangesien die Here ons nou aan sy tafel gevoed het, laat ons almal saam sy naam met dankbaarheid prys en in ons harte soos volg saamstem. Wie kan die uitverkorenes van God aankla? God self spreek hulle vry. Wie kan ons veroordeel? Christus Jesus het gesterf, maar meer as dit, hy is uit die dood opgewek. Hy sit aan die regterhand van God. Hy pleit vir ons. Wie kan ons van die liefde van Christus skei? Lyding of benoudheid of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaard. In al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat vir ons liefhet. Hiervan is ek oortuig. Geen dood of lewe of engele of magte of teenswoordige of toekomstige dinge of kragte of hoogte of diepte of enige iets anders in die skepping kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is in Christus Jesus, ons Here. Dankie dat U vir ons die Gees van waarheid gegee het. En ons wil bid, o Heilige Gees, maak 'n verskil in ons elkeen se lewens. Lei ons in die waarheid. Help ons om te onderskei wat reg en wat verkeerd is. In Jesus naam. Amen. Voordat ons afsluit met ons slotliedere, wil ek daarom net terwyl ons amptenare hiervoor het, namens ons gemeente vir hulle elkeen baie dankie sê, vir alles wat hulle agter die skerms doen, om ons gemeente se ratte te laat werk en te laat vorentoe gaan. Die Here het vir ons, vir hulle elkeen gegee as besondere mense. Baie dankie en mag die Here ook verder vir julle gebruik en vir julle seën. Ons gaan afsluit met 2 liedere wat ons direk na mekaar gaan sing. Die eerste is lied 440, die eerste, tweede en die 4de vers. Pragtige woorde ook vir hierdie Pinksterfees, as ons gaan sing, die Here salf ons met sy Gees, tot diens en heiligheid, tot koning, priester en profeet, tot ware Christen wees. Vers 2, die Gees van God bly wonderbaar, voortdurend inspireer, sy liefde, blydskap, vrede, guns, kom hy aan ons voorsien. Vers 4, wie laat lei deur God se Gees, leer iets van Christen wees. Hy leer ons bid, getuig en dien, en lief hê sonder vrees. Mag ons opnuut erns maak met die Heilige Gees en met sy werking in ons lewens. Lied 440 vers 1, 2 en 4 en direk daarna dan die Onse Vader. Laat ons met koning met mekaar in liefde
die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees ons voorspraak en waarheid sal met julle elkeen wees en bly.